Y Welcome by MCC Kidstown. I hope that you will have a wonderful morning with us. I hope that you will enjoy this Sunday service and may you just feel God's presence. Ek hoop dat julle almal gesond is. Ek hoop dit regtig goed gaan met julle en dat julle nog steeds glo dat ons God so goed is. Vanoggend praat ons oor die Bybel as 'n instruksie vir my en jou. Waar ons partykeer in 'n plek in ons lewe kom waar jy nie weet wat se regte keuse nie, waar jy net so graag wil weet wat se kant moet jy kies, waarna heen is jy op pad. En die Here het vir ons die Bybel gegee as daardie instruksie. Ek gaan vir ons 'n stukkie lees in Psalm 119 vers 105, which will actually just say how wonderful the Bible is. Truth shining light guides me in my choices and decisions. The revelation of your word makes my pathway clear. So die Here se woord is vir my en jou soos 'n lig op ons pad. Dit behoort ons journey as 'n Christen soveel makliker te maak, waar jy die Bybel as 'n instruksie kan gebruik om vir 'n maatjie te kan bid, vir 'n maatjie te kan sê wat is reg en wat is verkeerd, waar jy selfs Jesus se woorde direk so uit die Bybel kan aanhaal en dat ons kan weet Jesus was wel op aarde. En as mens aan koning Salomo ook dink, koning Salomo was 'n wonderlike koning en die Here het hom gevra: "Koning Salomo, as jy een ding kan kies, wat sal jy kies? Of wat sal jy graag wil hê moet ek vir jou kan gee?" En koning Salomo het wysheid gevra. Uit al die dinge het hy gevra vir wysheid. "If God is here on earth now and he would have asked you what would you want it? Would you have asked for love, for money, for friends, or would you actually also ask for wisdom?" Wysheid is egter so belangrik, omdat dit 'n belangrike term in ons lewe is. En as jy nie dalk die wysheid verstaan altyd van 'n Christen wees of wat reg en verkeerd is nie, is die Bybel juist daar om vir jou daai wysheid te leer en om vir jou die wysheid te gee tussen 'n situasie om reg en verkeerd te kan kies. Ek hoop dat julle weer as julle die Bybel lees, dit regtig sien as 'n lig op jou pad, 'n instruksie vir wat reg en wat verkeerd is. Kan jy jouself net indink hoe dit sou wees in die ouer dae, daar waar nog geen selfone en televisies was nie. Hoe hulle sou gemaak het sonder daai app. How they would have actually made a decision or actually without Google, how would have known all these things? Hulle moes alles self gedoen het. And God made it so easy for us nowadays. We have an app, we have Play Store, we have Google, we have a calculator on our phone. We actually have a Bible app on our phone. So ons het regtig nie eintlik 'n ding om te sê ons kan nie kies wat reg en verkeerd nie, want ons het die instruksie self op ons foon. As jy in die mall staan of in 'n shopping center en iemand vra jou iets, kan jy gou vinnig op jou foon se Bybel ook gaan en jy kan vir hulle die antwoord gee. Ek hoop regtig waar dat die Bybel vir julle nou 'n wonderlike ding sal wees om te lees. Selfs as jy jou ouers vra, kan hulle jou die leiding gee, maar die beste raad kom altyd uit die Bybel uit en jy kan altyd by die Here se voete gaan sit. Waar 'n beter plek om hierdie peace te ervaar wat almal so van praat, die vrede, as by die Here se voete. God will give you peace in every situation. En ek hoop dat selfs in hierdie tyd van COVID-19 mag julle die Here se vrede ervaar. Mag ons die Bybel nader sleep en die Here se woord net lees elke dag om positief te bly. Geniet die Sondag. Ek hoop regtig waar dat julle die Bybel ook as 'n nuwe ervaring sal kan lees. Mag julle die woord van die Here net opnuut in ag kyk en mag dit deel wees van julle lewe. Hallo Sikkie. Hallo Tannie Petro. Hoe gaan dit met jou? Lekker man. Kyk hier hierdie lekker duim wat ek het. Ek gaan nou kom ons eers vir die maatjies môre. Ek hoor 'n maat, hoe gaan dit? Hallo maats. Ek hoop julle het 'n lekker dag and everybody that had their birthday. I hope you had a wonderful day. Let's quickly pray. Okay. Baie dankie Koning Jesus dat ons weer by mekaar kan kom. Thank you Lord God that we can give you all the honor and glory Amen. For this lovely day that you gave us. Please help us that whatever we learn today, that it will go straight to our hearts. We pray this in Jesus' name. Amen. Amen. Nou Frikkie, wat het jy hierso? Tannie Petro, ek het 'n baie cool game. Ooh, dis nog 'n splinter nuut. Wanneer het jy die speletjie gekry? Nou die dag, ek het hom gekry daar by my ma om te bring sy die speletjie daar by die huis aan. And tell me, how does it work? Ah, it's a very awesome game. You can play as many players as you want to. Are you sure? I think so. Well, it says here 2 to 6 players. Okay, en wat is die reëls? Die reëls is, daar is geen reëls nie. Nee, wag 'n bietjie Frikkie, dit kan mos nie so werk nie. Elke speeltjie kom ons met reëls uit. And how does it work? Jy gooi 'n dice en dan beweeg jy net aan as jy wil. En as jy wil.
As jy nie lus is nie, dan bly jy waar jy is. Wow, Frikkie, iets klink nie reg hier nie. Hoekom? Het jy al die speletjie gespeel? Ja, ons het hom so wild gespeel en ons gooi net 'n duis daar. O, Frikkie, ek dink nie jy het die reels eers gelees nie. Wag net 'n bietjie, ek wil jou iets wys. Wag, ek is seker daarvan jy sien elke speletjie kom met instruksies. Ja. Net soos ek gedink het. Hier is die instruksies, Frikkie. Wag 'n bietjie. O, goeie genigtig. Wil jy nou vir my sê jy het nog regtig nie eers hierna gekyk nie? Nee, ons wil net die game speel. Ons worry mos nie oor reels nie. Oh, nou, Frikkie. This is the rule book. It explains exactly how this game works. What? It tells you how many players are allowed in the game, how many dice you must use. It even says here that every player must get a certain amount of money. Money. Did you know that? Yes, the play money, of course. Yeah. En dan sê hulle so, as jy nou 'n 6 gooi, dan kan die eerste speler begin. Ons het sommer net begin. Ek kom so agter, so jy het glad nie die instruksies gelees nie. Glad nie, ons het net op 'n stuk papier. Weet jy wat? Dit laat my mos nou dink. Het jy geweet ons lewe het ook instruksies? Ons eie lewe? Yes. Friends, we also have an instruction book in life. And sometimes we just decide we're going to live the way we want to and whatever happens then happens. And that's not the right way. Frikkie, as ons almal net gelewe het soos ons wil lewe. Ja. En jy maak net wat jy doen en jy volg nie reëls nie en jy maak alles op soos dit gaan, dan gaan jou lewe taamlike gemors uitdraai. Ek dink ook so. You see, there's a lot of people that think they do not need rules. There's that even think they do not need God. No. But you know what? Let me tell you something. Ja. In the Bible, God tells us exactly how to live. Wow. Die Bybel is ons reëlboek. Yes, die Bybel is ook ons instruksies. Ja. Jy sien as ek wonder oor iets, dan lees ek Bybel. Oor enigiets. Enigiets. Even if I'm scared, I just read the Bible. If I don't know what decisions I need to make, you know what I do? I read the Bible. Dis cool. Die Bybel is ons instruksies, Frikkie. Net soos jou speletjie instruksies het en reëls het wat jy moet volg, ja. So help die Bybel ons om die reëls te volg van ons alledaagse lewe. Wow. You see, we need God. For and sure. We need somebody to guide us to live right. En as ek elke dag my Bybel lees, dan ek dan baie minder foute maak. Ek kan jou daarvan seker wees. Want dan bly ons by die reëls. Want dan bly jy by die reëls en weet jy, as jy 'n speletjie speel sonder reëls, gaan iemand gaan kwaad raak. Ja, want ek bly verloor met daai game. Jy sien, want jy volg nie die reëls nie. En as ons lewe sonder reëls, dan gaan iemand seer kry. Ja. And somebody is going to be very cross. And you know what? If we are children of God and we really proclaim it, we need to follow the rules of the word. Natuurlik. And we need to follow our instruction guide. Teer mekaar. Ja, ons wil nie hê dit moet so die mekaar wees nie. Nee. Nou Frikkie, wat van ek en jy speel bietjie daai speletjie? Oh yes! Maar ons volg die reëls. Oh. En eerste begin ons deur die instruksies te lees. Wat dink jy? Ek dink dis 'n briljante. Nou kom ons sê gou vir die maatjies tot sits en dan gaan ek dit gou vir jou lees. Okay, dit klink baie. Tot sins, maats, mag jy 'n lekker dagie verder hê. Bye bye guys, enjoy.